man het eendag 'n pragtige stuk grond gekoop en besluit om sy droomhuis daarop te bou. Hy het al die planne en al die materiaal wat hy nodig sou kry vir die bou van die huis bymekaar gekry en toe begin om die huis te bou. Toe sy huis so heup hoogte gebou was, het een van sy buurmanne na hom toe gekom en vroeg hom vra: "Buurman, gaan jy dan nou nie vensters in die huis het nie?" En hy het geantwoord: "Nee, wat, ek wil nie vensters in my huis hê nie." Toe die mure van die huis so manhoogte was, het 'n ander buurman na hom toe gekom en hy sê: "Buurman, weet jy, ek het in my huis 'n kaggel ingebou en 'n koorsteen en dit werk fantasties veral in die winters." Die man het die ander buurman so gekyk en gesê: "Nee, dankie buurman, ek is okay. Ek stel nie belang in kaggels en skoorstene en sulke goed nie." Nog 'n buurman het gekom en gesê: "Buurman, dis nou great hierdie huis van jou, maar sê net vir my, waar gaan jy die deur insit?" Die man het die besigheid so gekyk en gesê: "Ag, weet jy, ek sal later besluit waar gaan ek die deur insit." So die man aanhou bou en op 'n dag het hy toe agtergekom dat hy so gefokus was op sy bouery en die manier waarop hy dit wou doen, dat hy nie kon sien dat hy eintlik besig was om homself toe te bou in sy eie huis nie. Vir meeste van ons klink dit na 'n lagwekkende en belaglike storie. Hoe sal iemand so dom wees om so 'n huis te bou? Petrus het so 'n huis gebou. Hy wou 'n aardse koninkryk gehad het waarvan Jesus die koning sou wees en waarvan hy en die disippels die parlement sou wees. En hy was so gefokus op sy droombouery dat hy nie kon hoor wat Jesus vir hom wou gesê het nie. En toe het Jesus besef al manier hoe Petrus vir hom gaan kan sien vir wie hy is, die God van die heelal, is as hy Petrus se Messias droomhuis in mekaar gaan laat tuimel. Verwese met sy Messias droom aan skerwe, kry ons van daardie selfde Petrus weer terug by die viswaters, dit wat hy geken het. Die wonder van God se liefde is dat hy ons altyd kom opsoek. En toe begin die hardhorende Petrus verstaan van Jesus en God se koninkryk. Dat dit nie aardse koninkryk is nie, maar 'n koninkryk wat wel hier op aarde begin en vir ewig gaan voortduur onder die heerskappy van God. Ook ek en jy is besig om ons lewenshuise te bou. Hoe bou ek en jy hom? Soos oom Frank Sinatra gesing het, "My way," dalk soos wat die wêreld sê ek moet dit doen, maar die een wat eintlik die beste weet van hoe jy jou lewenshuis moet bou as deel van God se koninkryk, is die een wat die lewe is, Jesus. En die harde realiteit is, as ek en jy nie sy lewensbeginsels gaan begin inbou en deel maak van ons lewenshuis nie, dan gaan ons onsself ook toebou. Hoor wat sê Jesus self in Matteus 7 vanaf vers 24 in die boodskap: "Ek het julle nou baie dinge oor God geleer. As julle my woorde ter harte neem en dit doen, tree julle regop, dan is julle lewens op 'n stewige fondament gebou. Wanneer die reëns en storms oor julle losbreek, sal julle lewenshuis nooit in mekaar stort nie, want julle lewens is gebou op die rots wat nooit kan pad gee nie. Aan die ander kant, as julle my woorde hoor en dit nie doen nie, is julle regtig dom. Dan is julle lewens op 'n hoop sand gebou. Wanneer die reëns en die storms oor julle losbreek, sal julle lewens uiteindelik in mekaar stort. Dan is die doderyk julle voorland." Kom ons veronderstel dat die einde van die wêreld binne 3 maande gaan plaasvind. Aan wat gaan jy en ek hierdie laaste 3 maande van ons lewe op aarde bou? Dit is my altyd so tragies dat ons as kinders van die Here ons ore uitleen vir so baie ander stories, sonder dat ons bereid is om by die God van die heelal te hoor wat sy opinie oor sake is. Jesus het vir jou en vir my die argitekplan kom gee. Hy het vir jou en my 'n bouvoorman kom gee, die persoon van die Heilige Gees. Al wat ek en jy moet doen is om te vra: "Here, wys my, hoe wil U hê moet ek hierdie lewenshuis van my bou?" Kom ons vat die troffel en die stene en begin bouers word van God se koninkryk.